Hartlike goeienaand, dit is tyd vir sportgesels en dit is in die naweek 'n groot klomp sport wat plaasvind internasionaal en ook met Namibiese belang, veral Namibiese nasionale cricketspan en nasionale rugbyspan. Hulle is in aksie die naweek en Poelman gaan 'n bietjie later in die program daaroor gesels en dan ook 'n groot driekamp by die mole in Swakopmund en ons gaan ook later daaroor gesels. Ons begin met internasionale sport en daar's rugby wat voortgaan. Dit is die Verenigde Rugby Kampioenskappe. Dit is 'n groot naweek vir die Stormers, die Bulls en die Sharks. Al drie speel weg, die Leeu's bly eintlik ook weg. Almal het belangrike wedstryde. Ons hoor wat sê Mike Potgieter. Dan ook vir die motorwedrenne en die motorfiets aanhangers. Dit is die MotoGP wat begin, die reeks. Dit is eerste een in Portugal. Suid-Afrikaanse belang, dit is Brad Binder en sy KTM wat baie goed doen. Ons hoor wat sê hy van die naweek se Portugese Grand Prix wat op pad is. Dan ook golf, dis die pypiespel kampioenskap, soos hulle in Engels sê, die matchplay kampioenskappe daar in Amerika. Rory McIlroy en Ryan Fox, hulle gesels oor wat hulle dink kan gebeur. En dan ook die Epic. Ons kyk na wat die naweek in die Epic, dit is fietsry natuurlik, die Absa Cape Epic, Vera Loser wat ook daar in die vroue afdeling veral prominent is. En ons kyk wat die laaste skof kan behels. Mondvol sport, klompe sport, internasionaal, so loop is 'n lekker Vrydag aand waar jy ook al is. Ons is hier in die Tonnel, ons gaan gesels oor die sport. En kom ons kop sommer af, die eerste ene met die rugby. Dit is die Verenigde Rugby Kampioenskap, sommer later vanaand, as die program klaar is die Stormers wat uitdraf, dit is teen Leinster, nommer 1 en 2 op die punte leer op die stadium. Almal het 15 wedstryde gespeel, Leinster het 71 punte, die Stormers tweede met 59 punte, net agter hulle is Ulster, so belangrike wedstryd vir Ulster wat hulle speel môre teen die Bulls, en dan is dit ook Glasgow wat vierde lê, die Sharks wat op hierdie stadium 7de lê. Maar kom ons begin met daai Stormers teen Leinster wedstryd. Hierso is Mike Potgieter. Ja, Arie, dit is, soos hulle sê, ons is in die pylvlak van die kompetisie en soos die Engelsman sal sê, it's the battle of the top teams this weekend. Dis natuurlik die span wat tans onoorwonne in die Verenigde Rugby Kampioenskap is by name Leinster en dan hulle bekleer die eerste posisie op die punteleer en die span wat tweede is by name die Stormers. Nou, alhoewel daar geen bedreiging vir Leinster se eerste posisie op hierdie punterangleer is, sou hulle vasval teen die Stormers daar op hulle tuisveld, wat nie sommer gebeur nie. Die laaste keer wat dit gebeur het was juis 'n Suid-Afrikaanse span, die Bulls, wat dit reg kon kry in die semifinaal met die eerste kompetisie verlede jaar dan nou. Maar ek moet vir jou sê, selfs al val Leinster vas teen die Stormers, is daar nie 'n bedreiging vir hulle punte, stand en posisie op die punterangleer nie, maar 'n baie belangrike wedstryd nietemin vir die span van die Stormers. Die rede hoekom ek dit sê, die span wat derde lê is Ulster. Nou Ulster sit met 54 punte, Stormers sit met 59 punte. Sou die Stormers dan nou vasval teen Leinster sonder om enige bonuspunte te kry, om met minder as 7 punte te verloor of 4-3 te druk, en Ulster wen hulle wedstryd, gaan dit vir Stormers baie moeilik maak om 'n tuis semifinaal wedstryd te verseker. Ons weet hulle is redelik gemaklik op die stadium van die geveg, maar 'n baie belangrike wedstryd om net enige punte te kry daar by Leinster. So in Dublin is dit baie moeilik, ja, maar die Stormers wat 'n baie groot taak op hande het om seker te maak dat hulle daai tuisveld semifinaal en dan verseker, en hulle sal dit wil doen. 'n Trotse span, 'n span wat hou daarvan om te toer, maar 'n span wat hou daarvan om vir hulle self so 'n bietjie gemoedsrus te skep en hier voor hulle tuiskare te kan kom speel. En hulle het 'n missie, Keep Cape Town Smiling, en kom ons kyk of hulle dit teen die nommer 1 span hierdie naweek kan doen. Ons weet ook dat hulle het hulle Springbokke terug in die groep. Ek dink dit is 'n groot voordeel. Ek dink dit is 'n span wat staat maak op daai ervaring van die Springbok spelers, maar dat die spelers wat hulle skoene moes vol staan in die tyd wat hulle weg was by oefenkampe en so aan, werklik hulle hand opgesteek het. En ek dink dit is wat my gemoedsrus gee op die stadium wanneer dit kom by rugby in die Weselike provinsie. Ja, dankie Mike, 'n groot wedstryd daar vir die Stormers wat speel teen Leinster in Ierland. Ook is die ander Suid-Afrikaanse spanne wat wegspeel, dit is die Sharks wat 'n wedstryd het teen die Scarlets, hulle speel môre, dit is 7uur, ook van die Springbokke wat waarskynlik in daai span gaan wees, soos Eben Etzebeth en Siya Kolisi, so 'n goeie kans vir die Sharks om op te skuif van 7de posisie hoër op daai puntlys. Ander groot wedstryd, die Bulls wat speel teen Ulster, nommer 3 teen nommer 6 op die puntelys. Die Bulls vir die afgelope tyd so 'n bietjie gesukkel het, veral op Loftus Versveld, en kom ons hoor wat sê Mike Potgieter, wat is die Bulls se kanse, dit is môre teen Ulster.
Ja, Arrie, ons het gepraat van belangrike wedstryd. Hierdie naweek 'n uiters belangrike wedstryd vir die twee spanne van Ulster en die Bulls. Nou, die rede hoekom ek dit sê, soos ons nou gepraat het, sou die Stormers vasval teen Leinster sonder om enige punte uit daai wedstryd uit te kry, is dit baie belangrik vir die span van Ulster om wel die Bulls te wen. En die rede daarvoor is hulle mag dalk dan net die Stormers vervang as die tweede beste span op hierdie punteleer, wat ons hoop en glo nie sal gebeur nie. So vir 'n Suid-Afrikaanse aspek is dit uiters belangrik en baie broodnodig vir die Bulls om te wen, want nie net bly hulle dan in hierdie kompetisie se top 8 nie en verseker hulle posisie dan in die uitspelrondes nie, maar hulle maak dan nou ook dit makliker vir die Stormers en help so 'n bietjie meer as Suid-Afrikaanse span om net daai tweede posisie dan te bly. En Ulster wat alles in die stryd gaan gooi en hierdie naweek weet ek is ons het al 'n paar keer gepraat, is dit so belangrik dat daai ekstra voordeel by name tuisveld voordeel, tuisveld skare, hulle span gaan aanmoedig. Ons weet dis 'n span wat baie ervaring het, dis 'n baie gebalanseerde span, maar ek weet nie of vir die Bulls hierdie stadium, as ek kyk na wat daar by hulle aangaan, in staat sal wees om Ulster op 'n tuisveld te kan klop nie. Ja, dankie Mike. Dit is die Bulls wat die afgelope tyd nie goed gedoen het in Pretoria nie. Hoopelik as hulle nou oorvlieg oor see, dan doen hulle beter teen Ulster vir hulle. Daai afskop is môre ook laterig. Dit is 10:30 môre aand is daai wedstryd. Kom ons gaan na die golfbaan. Dit is die Pytjiespel kampioenskap in Amerika, soos hulle in Engels sê die Matchplay Championship. Scottie Scheffler, verdedigende kampioen in sy groep, het in die eerste 2 dae oorwinnings behaal. Die speler wat in 2015 gewen het, dit is Rory McIlroy, ook 'n goeie begin vir hom. Kom ons hoor wat sê hy, en hy het 'n paar veranderinge aan sy golf toerusting gemaak, sy drywer so 'n bietjie korter gemaak en so voort. Hierso is Rory McIlroy. I think just has to do with my play. I think it's funny. I think it's hard because you look at strokes gained off the tee and you would think that I'm driving the ball well, or I have been driving the ball well, but then you look at my driving accuracy and it's down around like 50%, which is quite low for me. So, strokes gains, and I'm hitting the ball a long way, so strokes gain maybe overvalues length sometimes depending on the course. So I knew I just needed to change it up a bit and going back to a driver length that I'm a little more comfortable with. But the thing is, going to a 44-inch driver with the previous shaft I was using, it was too stiff and I just couldn't spin it. So I needed to go to a slightly softer shaft and I can hit more shots with it and feel a bit more comfortable, sort of playability wise. So it was good to see. It was good to, put it in play today and have it perform pretty well. Drove it well, especially on the back nine. It's obviously this part of the season, you've got, one eye on what you're doing right now and one eye on Augusta. So it's sort of trying to do both. Ja, die mening van Rory McIlroy, dit is klein verstellingkies op daai vlak wat 'n verskil maak vir daai golfspelers. Dit is die pytjiespel wat voortgaan. Die eindstryd gaan Sondag wees. 'n Ander speler wat ook goed doen is Ryan Fox. Hy's van Nieu-Seeland en hy vertel ook van hoe dit is om in Amerika te speel. Hy speel grootliks natuurlik in Europa, ook in Nieu-Seeland waar hy vandaan kom. So hierso is Ryan Fox. I've played, really solid the last almost 18 months, to be honest, and feel a bit more comfortable playing in these events, playing against the top guys, and for me coming over here has always been a bit tough because I've kind of only done 1 week at a time, and I'm in my 4th week over here. Played obviously Bay Hill and the players, and played some solid golf and starting to find some comfort out here as well, which has been nice, and hopefully that can keep going. I've got a few more weeks left and been enjoying it so far. It's just maybe kind of that consistency of being in one country for a few weeks so you can get comfortable. It's sort of everything, getting used to where to go to eat, getting to know some guys, getting used to the style of golf course. Obviously it's a bit different than what I grew up with in New Zealand, and kind of a little bit different than what we play in Europe at times. So it's that comfort level's been good. I felt like the game's been close, but a lot of the off the golf course stuff maybe I have been a little bit uncomfortable with, and that's starting to come, which is always helps me play well. Dit dan Ryan Fox van Nieu-Seeland, en sy pa Grant Fox het ook vir Nieu-Seeland loskakel gespeel, vir die wat dalk die naam onthou. En dit is Ryan Fox wat 'n moeilike wedstryd het, sy laaste een in sy groepronde. Hy speel teen Will Zalatoris.
Ook vinnig sokker, dit is die Europese kampioenskappe wat voortgaan, dit is kwalifiserende rondes wat nog voortgaan. Vir die naweekse wedstryde is Spanje wat speel teen Noorwe, dan is dit ook Belarus wat speel teen Switserland, en dan is sondagse wedstryde is dit Engeland wat 'n groot het teen Oekraïne, en Luxemburg speel teen Portugal. Ons wat advertentiebreek is terugkom, dan gesels ons motorwedrenne of motorfietswedrenne, en ons kyk ook wat gebeur op die Epic. Ons is terug by in die Tonnel, ons kyk wat internasionaal en plaaslik gebeur op die sportvelde, besige sportnaweek soos gewoonlik, en kom ons gaan na die motorrenne toe, motorfietsse toe eerder, dis die MotoGP wat begin, dit is 2023 seisoen se eerste ene, dit is die Portugese Grand Prix, en dit is weer eens Brad Binder van Suid-Afrika, hopelik kan hy hierdie jaar beter doen as sy 6de plek, wat hy laas jaar ingepalm het, of die 6de plek algeheel, na al die wedrenne, maar hy het goed gedoen, hy was hier en daar het hy gewen, en ook op die podium gewees, hy is in sy KTM. Kom ons hoor wat sê Brad Binder, en ons of eerstens is daar aan hom gevra of nog gelukkig is by KTM, so is Brad Binder. Sure. You know, I've been many years with Red Bull KTM factory racing. It's crazy to think that I'm going into my 9th season with them already, and my 4th in MotoGP. So it's really exciting. You know, I feel great this season. We ended last season in a good way. We left the last test with a lot of small improvements, and of course there's still things we need to work on going into the season, but in general I think we've made a step forward, and you know, any small step in MotoGP at the moment with how close it is can really go a long way. So yeah, I really hope this is all building up into the season that we expect from ourselves, and hopefully we can get the results that we know we're more than capable of. Die mening daarvan Brad Binder is die Portugese Grand Prix wat begin Sondag is die hoofresies, en 'n man om dop te hou is die man wat laas jaar en die jaar voor het gewen het, dit is Fabio Quartararo in sy Yamaha, ook die man wat die titel gewen het laas jaar in die kampioenskap het, dit is Francesco Bagnaia in sy Ducati, so daar's 'n goeie mededinging natuurlik vir Brad Binder. Dus hierdie keer is daar met die kwalifisering, noem hulle dit 'n sprintreis of 'n sprintresies, en dit beteken is 'n mini-resies, eintlik 'n korter een oor minder rondes, en hulle sodoende bepaal hulle wie wegspring Sondag in die eerste, en die tweede en die derde plek. Kom ons hoor wat sê Brad Binder van hierdie nuwe verandering. Sprint racing is going to be something that's going to be new to all of us. Obviously, to have a race in MotoGP on a Saturday is something completely new, but it's something I'm excited for. I always prefer racing. If I have to choose racing or doing laps in FP4, I definitely choose racing every time. So it's exciting for us, you know, it brings something completely new. You know, you don't need to worry about, you know, your tire wear too much or anything like that. It's really just going to be an all-out race, and I'm sure a huge fight from beginning to end. So, so exciting, and I'm really looking forward to seeing how the first one turns out in Portimao. Ja, is 'n nuwe manier van kwalifisering vir Brad Binder. Lyk my hy's gelukkig, hy verkies dit so. Hy hou daarvan as die man hier rondom hom ry, en dit is die Portugese Grand Prix Sondag wat dit plaasvind. Dit is 2:30 wat dit uitgesaai word. Dit is Sondagmiddag. Kom ons gaan aan na die fietsry toe, en dit is die Absa Cape Epic wat klaarmaak. Dit is Sondag die laaste skof in die Kaap by GOtv. Dit is Saterdag is dit die 6de skof, Sondag die 7de skof, en dit is weer 'n loser van Namibië wat saam met Kim Lekort nog baie goed doen in die vroue afdeling. Hopelik kan sy op die podium bly, maar hopelik kan sy ook probeer om dat hulle span die eerste plek kan inneem. Moeilik wees om vir Amy Wakefield en Candice Lill te vang, hulle is hele paar minute voor, maar hopelik kan dit nog gebeur vind in Namibië se onthaalwe. Kom ons kyk wat gebeur by die 7de skof, en dit is met die vergunning van die Absa Cape Epic. Kom ons hoor die 7de skof wat dit behels. Stage 7, the trail to GOtv. The rite of passage that the trail to GOtv has become ups the ante in 2023 as the stage delivers one of the toughest grand finales in Absa Cape Epic history.
The demands begin immediately as the Lawrenceford Neck defends the excitement of Stellenbosch's most notable trails, which test the concentration and skill of the 650 teams. The final kilometers within the boundaries of Valdavie Estate are a single-track laden conclusion to the 19th edition of the Absa Cape Epic. On the lawns of the famed estate, the rawest emotions will be on display as dreams are realized, finisher medals are awarded, and the heroes of the Untamed are honored. Eight days, 658 kilometers, 15,775 meters of climbing. This is the Untamed African Mountain Bike Race. This is the Absa Cape Epic. Ja, dis opwindend, dis 'n mooi wêreld waar hulle fietsry, dit is ook baie styl waar hulle fietsry. Was 'n bietjie reën in die Kaap gewees, so dit sal bietjie natterig wees daar in die heuwels, maar hopelik kan weer aan Loser baie goed doen die naweek saam met Kim Lekort. Die mansafdeling is dit Suid-Afrika se Matthew Beers wat ook goed doen. Hy ry saam met Christopher Blevins en hulle is ook 'n goeie kans om te wen Sondag daar by Valdavie. Vir die totale afstand oor die 8 dae was 648 km, maar belangriker nog, hulle het 15,000 meter wat hulle geklim het in die heuwels, so baie uitdagend. Die Absa Cape Epic. Kom ons sluit af met so 'n bietjie tennisnuus. Dis die Miami Ope wat voortgaan. Dit is nog in die vroeë rondes, maar dit is reeds die eerste keer in die vrouafdeling Iga Swiatek wat onttrek het as gevolg van 'n ribbesering. Die gunstelinge daar Jessica Pegula en Elena Rybakina om verder te gaan in die toernooi. In die mansafdeling is dit Carlos Alcaraz, die mans se wêreld se nommer 1. Hy is die eerste keer, hy is waarskynlik die gunsteling in die mansafdeling. Kom ons vat advertensiebreek, as ons terugkom, dan gesels ons nou Namibiese sport. Sy is 'n voormalige skoonheidskoningin en waarskynlik Namibië se heel bekendste ligwaarde. As jy dalk bang is vir vlieg of reis, moenie worry nie, ons neem jou saam. Ons gaan ook 'n bietjie houtwerk, naaldwerk en draf gesels. Baie welkom terug by in die Tonnel. Ons kyk na internasionaal klompsport wat reg oor die wêreld plaasvind, maar Namibië is dalk groot aksie. Al drie Namibiese groot nasionale spanne, om die waarheid te sê, is in aksie. Die rugbyspan, die cricketspan en ook die sokkerspan. So dis nie baie, dit gebeur nie almal op een naweek in aksie. Kom ons begin daar by die sokkerkant. Dit is Andrew Poelman wat vir ons verduidelik wat gebeur op die sokker. Dit is Namibiese nasionale sokkerspan wat speel in die Afrika Nasie kwalifiserende toernooi. Hy gesels ook oor die groot driekamp by die Mole, dis in Swakopmund. Dit is môre wat dit plaasvind. En dan gesels hy ook oor boks in Swakopmund. So hierso is Andrew Poelman. Ja, er is so natuurlik vanaand se sokker van die Brave Warriors wat in Kameroen speel, in Yaoundé in die Afrika Nasie beker kwalifisering groep C. 'n Baie belangrike wedstryd vir hulle om te probeer om enige punte wat hulle kan weerhou van Kameroen sal natuurlik 'n groot deurbraak wees. Kameroen, een van die reuse van Afrika sokker wat by verlede jaar se wêreldbeker met 1-0 gewen het teen Brasilië. So ja, formidabele span. Kameroen is dan op die oomblik die voorloper in hierdie groep. Namibië is in die derde posisie met 1 punt elk saam met Burundi. Die twee spanne het laas jaar gelyk opgespeel. So die Brave Warriors wat dan ook Dinsdag sal hulle weer teen Kameroen speel in Johannesburg, wat natuurlik dan vir Namibië sal tel as 'n tuiswedstryd, omdat Namibië nie stadions het wat voldoen aan die vereistes nie. Ja, so ons wens dan alle sterkte toe vir afrigter Colin Benjamin en die kaptein Pieter Salulili en hulle manne. Hoop hulle kan daarso goeie vertoning lewer. Dan môre op Swakopmund, die triathlon Afrika beker
wat Namibië die voorreg verkry het om aan te bied op Swakopmund, wat dan ook regstreeks gebeeldsend gaan word op NTV en op al ons platforms. So die regstreekse uitsending begin reeds van 7:30 af. Die eerste skoot wat dan klap 7:15 is dan die Namibiese nasionale kampioenskap in al die ouderdomsgroepe. So dis dan ja vir almal, vir al die plaaslike atlete, swemmers, fietsryers, hardlopers wat daar so natuurlik hulle self toets daar deur die strate van eers in die Atlantiese Oseaan natuurlik 'n entjie gaan swem en dan op die fietsse en op die met die drafskoene aan daar deur Swakopmund se strate, lekker venue vir die geleentheid. So dan net na dit die Junior Afrika beker, so mense kan sê miskien vir die onder 18s of toe die 16 tot 19 jariges, hulle Afrika beker begin so 10:11 en dan is daar die elite vroue se resies wat 20:01 aanbreek en dan die elite mans is so 25 minute voor 4 op die namiddag. So by die elite vroue het nou maar weer een verteenwoordiger, dis Andri Kriegel. Daar is 10 lande betrokke by die vroue resies, 19 vroue wat daar ingeskryf is. Nou Andri Kriegel verteenwoordig Namibië dan daarso. En by die elite mans het Namibië dan nie 'n inskrywing nie. Daar is 18 lande en 36 atlete wat daar betrokke is. So van die sterk lande, ja, atlete van Suid-Afrika, van Nederland, van Japan, van Denemarke, van Kazakhstan, so van oral in die wêreld af, baie ervaring en van die groot name wat dan hierso sal sake uitspook om punt op die wêreldranglys te verdien. Ja, dan later in die aand sal na NTV se span oorskuif daar na Swakopmund. Is daar ook 'n boks, die nasionale amateurkampioenskap wat daar reeds vroeër in die week begin het. En so NTV sal dan al Saterdag aand se wedstryde so van 9:00 af van die boksgevegte daar so uitsaai totdat hulle dan klaarmaak vir die aand. Ja, dankie Andrew, se mondvol en is 'n klomp sport wat plaasvind vir al by die mole, die driekamp wat 'n groot belangstelling wek altyd. Dit is Prosperitas Health wat dit borg saam met R&B en dit is van môreoggend 8:15 af wat jy kan kyk op NTV vir die wat nie in Swakopmund kan wees nie, volg dit op NTV en nou ook veral rondom of 20:01 môre middag is dit die elite vroue op NTV kan dit gevolg word en dan 25 minute voor 4 is dit die elite mans ook op NTV kan dit gevolg word, die driekamp daar by Swakopmund. Kom ons hoor ook wat sê Andrew Poelman van die cricket en die rugby. Dit is Namibië se nasionale cricketspan wat besig is met kwalifiserende wedstryde om te probeer kwalifiseer vir die wêreldbeker 50 bilbeerd. Dit is later in Indië vanjaar en moeilike wedstryde wat voorlê, maar die eerste een is sommer Sondag teen Amerika. Dan ook Namibië se nasionale rugbyspan wat begin met die Mzansi uitdagreeks. Hulle speel in Suid-Afrika teen die Border Bulldogs. Hierso is Andrew Poelman. Right, so wat rugby betref, die Welwichas, die Windhoek Draft Welwichas, Namibië se amateur rugbyspan wat dan hulle aanslag begin op die Mzansi Challenge in Suid-Afrika. Hulle speel teen die Grens Bulldogs in Oos-London of althans dan in 'n township daar so in Mdantsane. Die afskoptyd is Saterdag is 3:00 die middag. So Namibië dan daar so met 'n nuwe afrigter en vir hulle terugkeer tot die Suid-Afrikaanse kompetisie. Chrisander Botha wat nog laas gespeel het in 2018 toe ons die laaste keer in 'n Suid-Afrikaanse provinsiale kompetisie gespeel het. So dis dan natuurlik 'n kans vir hierdie spelers van ons om hulle vlak bietjie te lig en hoër as vlak te speel en te wys dat hulle in die prentjie kan kom om die wêreldbekerspan later in die jaar te haal. So Prins Gousep wat dan so die kaptein is van hierdie kombinasie. So die Grens Bulldogs wat ons weet dat hierdie seisoen nog nie baie waffers gevaar het nie. Hulle het reeds 5 wedstryde gespeel, almal verloor. Hulle het verloor teen die Luiperds, hulle het verloor teen die Valke, teen die Boland Cavaliers, teen die SWD Arende en ook teen die OP Olifante in die Karibeker Eerste Liga. So die Namibiërs wat natuurlik reeds teen die Pumas gespeel het in 'n opwarmwedstryd en ons sal sien of hulle in die laaste 3 weke sedert daai wedstryd dan die nodige aanpassings kon gemaak het om te wys dat hulle kompeterend kan wees op hierdie vlak.
Dan die Namibiese cricketspan wat natuurlik ook baie belangrike uitdaging voor hulle het. Hulle begin speel Sondag in hulle eerste wedstryd teen Amerika in hierdie toernooi wat dan in Windhoek aangebied word. Dit is jy kan sê 'n uitspeel toernooi tussen 6 spanne van wie net 2 sal deurgaan na die finale kwalifiserende toernooi vir die Wêreldbeker. So die kwalifiserende toernooi is in Junie en Julie in Zimbabwe en die Wêreldbeker wat dan in Oktober en November in Indië is. So is 'n lang pad met elke wedstryd wat maar piesangskil is en jou kanse kan beëindig, kan mens amper sê vir die spanne wat baie ewig meeding om daai plekke te vul. So Namibië wat laas teen Amerika gespeel het, hulle was saam in 'n toernooi in Papua Nieu-Guinea in laas jaar. Namibië wat al daai spanne gedomeineer het daai tyd, maar wat intussen serings opgetel het en heel wat momentum verloor het om hulle nou in hierdie posisie te bevind, dat hulle nou in hierdie toernooi moet speel as Namibië eintlik in die laaste 4 jaar net 1 ligapunt meer gekry het as wat hulle gehad het, dan sou hulle nie in hierdie toernooi hoef te gespeel het nie. Maar hulle begin speel nou Sondag teen Amerika. Hulle speel dan ook hulle latere wedstryde van Woensdag af speel hulle teen Papua Nieu-Guinea. Hulle speel teen Jersey is hierso, die Verenigde Arabiese Emirate en ook Kanada. En soos ons gesê het, net 2 van daai spanne wat dan deurgaan na die volgende ronde toe. Ja, dankie Andrew. Klomp rugby en cricket om na uit te kyk. Al die nasionale spanne van Namibië omtrent in aksie. Groot sportnaweek, 'n besige internasionale sportnaweek. Sterkte vir almal wat sport gaan deelneem en ook gaan kyk. Sterkte vir jou span en dan ook baie sterkte vir weerloser daar in die Absa Cape Epic. Laaste 2 dae, Saterdag en Sondag, die 7de skof Sondag by GOtv in die Parel wat dit klaarmaak, hopelik kan sy en Kimla Kort 'n baie goeie posisie op daai podium beklee. Hopelik nog wen ook. Maar dit is dan ons program vir in die Tonnel hierdie Vrydag. Ons gesels weer volgende Vrydag en tot dan lekker sportnaweek en groete.